Welkom by dag 11 van ons padlangs reeks. Dit is ons voorlaaste dag. Komende Woensdag begin lydingstyd. Dankie dat jy saam met my padlangs gereis het die afgelope 11 dae. Vandag praat ons oor kruispaaie. Daardie oomblikke waar jy nie kan wegdraai nie, maar weet, nou moet jy kies. Josua, die leier van Israel, roep, en dis in Josua 24 vers 15, hy roep die volk bymekaar en hy sê, kies dan vandag wie julle wil dien. Hy herinner hulle dat geloof nie 'n vaag gevoel is nie, maar 'n daad van keuse. Hulle moes besluit of hulle die Here sou dien of afgode. Kies net. Jesus plaas sy disippels ook by 'n kruispunt. Wie my wil volg, moet homself verloon, sy kruis opneem en my volg. Aldus Markus 8. Dis nie 'n maklike pad nie. Dit vra selfprysgawe, nie selfbehoud nie. Maar dis die pad wat lei na ware lewe. Kies net. In Matteus 7 vers 13 en 14 praat Jesus van die smal en die breë pad. Die breë pad lyk gemaklik, maar lei na ondergang. Die smal pad vra moed, maar lei na lewe. Disippelskap is dus 'n reeks kruispaaie, klein of groot, waar jy kies om hom te vertrou. Jy kan nooit twee paaie gelyk loop nie. Of jy plaas jou voete op die weg van Christus, of jou voete loop 'n ander rigting. En elke keuse vorm jou, nie net jou toekoms nie, maar jou karakter ook. En daarom wil ek graag saam met jou bid. Here, U roep my vandag om te kies. Help my om nie die maklike pad te kies nie, maar laat dit die pad wees wat U naam verheerlik. Gee my die moed om U te volg, selfs wanneer dit my alles kos. Amen. Tot môre.